Kan ons 'n hand gee vir die aanbiddingsspan? Ja. Nou sê, ekskuus julle kant van die groep nou net dink hulle ek trek julle voor. Ek moet in die middel toe skuif. Goeiemôre gemeente. Is jy bly om hier te wees? Dankie, so op hierdie vakansiedag. Wie van julle is op vakansie? Nou sê, ek wil net sien, hier's 'n paar mense wat daarom sê hulle is op vakansie. Al die kinders steek hulle aan op. Daar's hy net so. Ouers, ek kry jammer, ek's nog nie daar nie. Loof die Here. Oliver is binnekort op pad. Ek wil graag hê jy moet saam met my blaai asseblief na Joshua toe as jy nie vandag jou wapen saamgebring het nie, as jy nie vandag jou identiteitsboekie saamgebring het nie, en dit ek wil vir jou op die bord ook wat ons saam gaan lees. Ek wil graag net voor ek daarmee begin, net as 'n inleiding gee in hierdie gedeelte in Joshua. Ekskuus, ek val ons maar in met Joshua. Ek dink ek eindig hierdie reeks wat ons mee besig is, oorwin die bose, met spesifieke klem op die gesin, die huis, die familie. Kan jy 'n persoon langs jou draai en so tik en sê dis jy? Ja, dis ek en jy. Daarom is daar die mooi prent wat gaan oor gesin, familie, mekaar. En vanmôre by 'n paar van ons stil staan. Jy ken hierdie gedeelte eintlik uit jou kop uit. As ek vir party van ons moet vra, weet jy hierso staan, dan sê ek ja. Ek en my huis ons sal die Here dien. Ons ken die gedeelte. Vandag wil ek vir jou oopbreek en vir jou iets nuuts gee. Is jy oop daarvoor? Ek gaan sit met die Here alreeds, as dit maandag gewees en die Here openbaar hierdie gedeelte aan my. En ek sit saam en ek eet bietjie aan die woord en ek eet net wat die Here vir my gee. Die meer verwerk ek dit en die meer kry ek iets om vir u te gee vanmôre. So ek hoop as jou hart oop is en ek vertrou as jou hart oop is, gaan jy iets ontvang van die Here vanmôre. Dis nie net William se woorde nie, dis 'n boodskap van die Here. U kan saam met my blaai na hierdie spesifieke gedeelte toe. Ek wil graag vers 15 lees. Dis eintlik waarby ek wil uitkom en dan gaan ek nou die res van die boek net 'n bietjie illustreer. Maar as dit verkeerd is in julle oë, julle kan vir my net gaan na die swart enetjie, dra sy. Nou kan jy saam my volg. Maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, daai Here is Jahwe. Kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daaroor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite, in wie se land julle woon. Sê saam my maar. Ja, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Hier is so 'n vergadering, hier kom 'n klomp mense bymekaar, ons kan hulle die ouderlinge noem, maar 'n klomp mense kom bymekaar, en hier gaan Joshua, en hy sê vir hulle, hoorie, kom ek skets gou vir julle hoe lyk die dinge. En dan is daar uitste gedeelte in vers 3, wat dan nou sê, of vers 2 wat sê, toe sê Joshua aan die hele volk, so sê die Here, die God van Israel, oor kan die Eufraat, het julle vaders van oudser gewoon, Tera, die vader van Abraham en die vader van Nahor, en hulle het ander gode gedien. So, Abraham se pa het ander gode gedien. Die Here het gekom en het Abraham ontmoet. Maar hierso kom hulle noem dit die Terafim. Die Terafim is nou ander gode. Kies wie julle wil dien. Hulle noem dit die Baal profete of die Baal god. Daar's 'n ander god Ashtar of so. Hulle al hierdie gode gaan staan aanbid en is huishoudelike gode of is kultuurgode. Nou die een oorkant die Eufraat was daar gewees in Egipte toe hulle nog voor hulle nog in die beloofde land gekom het, en daar het 'n klomp hierdie vreemde gode gehad. Onder andere was dit nou die Terafim, hierdie huishoudelike god van vrugbaarheid, god van die, van daai, van dit. Maar toe kom die Here, die God van Israel, die Here wie ons dien vandag. En hy maak 'n weg in die woestyn, hy maak 'n weg in die see, hy lei die volk uit, hy het in wonders vir hulle klomp goed gedoen. Kom ons gaan op en ons hou net 'n bietjie rekening van wat die Here gedoen het. Eerstens, hy het met iemand gepraat in 'n brandende bos om die volk te kom lei. Hy praat met Moses. As dit nie 'n wonderwerk is nie, dan weet ek nie wat dit is nie. Maar die Here kom en hy openbaar homself aan Moses en hy lei die mense uit die volk uit Egipte land uit met die uittog wat ons die Exodus noem, die Exodus. Dan gaan hy en hy open die see. Ons ken al hierdie goeters, maar hierso gaan hy nou en hy sê, hoor hierso, dis die God wie ek dien. Julle dien nou al hierdie huishoudelike gode en hierdie beeldjies en goed, maar wat ek vandag vir julle wil sê is, dis my God. Hy het vir ons manna van die hemel gestuur, kwartels gestuur. Hy het vir ons water uit 'n klip uitgestuur. Hy het wondertekens verrig. Dis die God wie ek dien. En ek dien hom nie vir sy wonders nie, ek dien hom want hy is die wonderwerker. Anders raak die doel hoekom ek die Here aanbid vir wat hy kan doen en nie vir wie hy is nie. Maar
ons het pas gesê, hy is die Alfa en die Omega. Hy is die begin en die einde. Ons dien hom nie net vir wat hy doen nie, ons dien hom vir wie hy is. En jy sien, dit is wat Josua hier vir hulle sê. Ek kan nie omgee wat se goeie julle vandag dien nie, maar ek en my huis, ons gaan die Here dien. Julle kan julle goedjies vashou, julle kan julle standbeeldjies vashou en al hierdie goeders doen in die huis, maar vandag wil ek vir julle een ding sê, pertinent. Terloops, in hierdie einste hoofstuk is net 'n paar verse aan, dan sterf hy. Dit beteken sy laaste woorde, ek wil amper sê sy grafsteenwoorde vir almal om te weet, tot vandag toe vir u om te weet, is ek en my huis, ons sal die Here dien. Terug na my boodskap, oorwin die bose. Gesin, kan jy dit met volle bors sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. So vandag wil ek bietjie by jou stil staan met dit. Voor ons verder aangaan, kan ons saam bid. Here, dankie vir die woord. Here, u sê u woord is lewendig. Vanmôre terwyl ons die woord blaai en deur die woord gaan lees, mag dit lewendig iets in ons binneste doen. Here, ek kom vra dat u hierdie saad wat gesaai word, sal dit opbring in harte. Here, u woord sê, Paulus sê so mooi, ek saai, die ander maak nat, maar Here, u bring die groei. Ek kom vra, Here, dat u in elke hart groei sal bring. Jonk tot oud, langste tot die kleinste, elke een. Here, Heilige Gees, mag u my lippe salf net om te spreek, soos u in my hart geplaas het. Mag u die woord vir ons 'n betekenis hê, wat aktief is, en ons lewe loods, om ons roeping uit te leef. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ek wil vir 'n oomblik stil staan, julle kan maar vir my aangaan na die vroue toe. Ek wil vir 'n oomblik stil staan by die mammas. Waar is die vroue, waar is die mammas? As jy mag my hand opsteek, hoor. As jy nie weet nie, gesien as van julle het sê, Maar vanaf wil ek oomblik stil staan by die vroue. Ja, dis die eerste slide, maar dis reg. As jy die eerste slide gaan opsig, gaan julle my hele inhoudsopgawe sien, ek gaan nie sien nie. Ek gaan nie hou tot vanaand toe. Maar 'n vrou het die vermoë om te produseer. Kan ek 'n amen kry? Amen. Natalie verwag 'n baba oor 2 weke. Sy het die vermoë om te produseer. Dit is so, 'n vrou word bevrug en daar's 'n baba. Kan ek iets noem? Jy gee vir 'n vrou 'n klomp inligting. En sy weet om te prosesseer. Dis waarom die vroue wonderlike sekretarisses maak. Terloops, vir die van julle wat lag, dis 'n kompliment, want besighede sal vou sonder vroue. Besighede sal vou sonder die sekretarisse. Sy kry 'n klomp inligting en sy verwerk dit. Jy gee vir haar 'n klomp bestanddele. En sy weet om dit dus op die tafel te sit. Ek kan ook kos maak, maar dit kom so natuurlik. Die vrou die vermoë om te produseer. Hoekom staan ek hier by stil? Want ek wil vandag vir jou sê, om die bose te oorwin, moet jy jou roeping verstaan. Jy moet jouself verstaan. Daarom, ek wil nie sê ek verstaan jou nie. Ek wil vir jou sê, daar's seker goed van jou wat jy moet weet. En die eerste ding is hierdie, daar's vermoë in jou om te produseer. Terloops, hoor hoe kragtig is die vermoë van die vrou. Sy kan eintlik die termostaat wees. Sy kan die temperatuur in die huis stel. As die pa ontstel is, dan is almal nou, jy weet, ons almal beweeg maar nou verby en gekry my roomhuis. As die ma ontstel is, kry niemand niks. Kyk, as pa siek is, maar as ma siek is, gonna. Terloops, weet julle hoe mooi is dit? Hulle sê, as jy iets verkeerd gedoen, dan sê, Vader. Maar as iets nou oulik is, dan sê, moeder. Die vroue het 'n sterker rol in die huishouding as wat ons dink. Ek en my huis, ons sal die Here dien. Vroue, vandag wil ek vir 'n oomblik by jou stil staan. Hoor, hierdie vrou, haar naam is Hanna, en sy's besig om te bid. Sy bid vir 'n seun. Jy weet, haar baarmoeder is gesluit, en die woord van die Here sê dat sy's in smeking. Een van die mense dink sy's dronk, maar Hanna in 1 Samuel praat van hoe sy gebid het en sy gesmeek het by die Here vir 'n seun, vir 'n kind, en sy sê, ek gaan hierdie, ek gaan hom in die tempel sit. Ek wil graag hê hy moet groot word in die vrees en in die weë van die Here, dat hy u planne kan sien vir sy lewe. U gaan hom gebruik as 'n magtige man in die koninkryk. En dit is die einste Samuel wat toe nog gebore word. Terloops, Samuel beteken God hoor. Vroue, jy mag maar bid. God hoor. Die Jode noem hom Shmuel, maar sy naam is Samuel, soos ons hom ken. En dit beteken God hoor. Die Here seën jou lippe. Het jy geweet, manne, as jy nie reg met jou vrou werk, jy gaan nie gebede nie beantwoord nie. As ons bid, dan kan dinge gebeur. 'n Vrou het die manier om dinge te skud. Terloops, ek dink met myself aan die leë graf. Wie was die eerste persoon daar? Wie is die eerste persoon wat die blye boodskap gaan deel het met die disippels?
Dis die Maria. Dis die dames hier vanmôre. Ek in my huis sal die Here dien. Ken jy jou woorde? Weet jy wat jy bid? Sy bid vir 'n seun en die Here gee vir haar 'n seun. Die Here hoor. Ek dink aan Sarah vir 'n oomblik. Julle kan maar vir my oorgaan na daai slide toe. Ek dink slide nommer 1 of ja, sy. Sarah. Sy bid nie eens nie. Inteendeel, sy sê ek is verby my tyd. Ek kan nie dit doen nie. Hierdie gaan nie my gebeur nie. My tyd's verby. Wie's 90? Wil jy nog 'n kind hê? Nee, ek spot. Sarah is, dis eintlik sonder 'n H, maar verskoon my Engels. Maar Sarah vind haarself besig om te sê, Here, wat wil U doen? En die Here sê, ek het 'n plan. Ek gaan vir jou kind stuur. Weet jy wat gebeur met haar toe sy 'n kind begin kry? Toe sy besef, hoor hierso, dis nou 9 maande so sulke tyd. Sy begin lag en sy noem hom Isak. En Isak beteken om te lag. Kan ek vanmôre by 'n mamma of moontlike mamma stil staan? Hier's mense vanmôre wat hier so sit terwyl ek hierdie boodskap voorberei en dit kom by die vrou. Ek sukkel om die Here te dien. Hier's iemand of dit een of twee is, miskien weet jy van iemand. Hulle sê, hoor hierso, ek wil graag 'n kind kry. En hulle kan nie lag nie. Hulle voel die Here sluit hulle moederskoot. Kan ons dit vir 'n oomblik ons oë sluit? As hier so iemand sit vanmôre en jy sê, Here asseblief, soos hierdie Sarah, sy het nie eens gebid nie, maar Here, ons bid. Kom ontsluit my moederskoot, kom maak my vrugbaar. Here, U het vir my 'n roeping gegee om 'n vrou te wees, om te kan produseer, om vrugbaar te wees. Here, ek kom bid in hierdie oomblik oor hierdie spesifieke mense. Miskien is daar 1, miskien is daar 2. Miskien is daar iemand wat jy van weet. Maar Here, ek kom bid nou in die naam bo alle name, in die naam van Jesus Christus, dat daar 'n lag weer sal wees. Dat mense sal lag, dat hierso, ek weet hierso is iemand hier vanmôre wat sê, ons wil graag 'n kind hê. Ons wil graag 'n kind hê, maar wanneer? Ek wil vir jou vandag sê, die Here ontsluit jou moederskoot. In Jesus naam. Jy sal terugkom, jy sal hier voor staan, jy sal huil en jy sal lag. Maar die Here gaan dit vir jou doen en almal wat glo sê, amen. Amen. Terloops, ek wil vir jou sê, jy weet die woord van die Here sê dat elke belofte is ja en amen. Hy sal doen ver bo wat ons kan bid of dink. Dit beteken wanneer ons bid daarvoor, dan wil die Here dit vir ons gee. Maar ons bid nie altyd daarvoor, ons moet spesifiek daarvoor bid. Ek wil vandag vir jou sê, die Here sal jou lag weer vir jou terugbring. Ons moet ons lippe weer rig. Dames, jy het die vermoë partykeer om stil te bly op verkeerde tyd. En dan sê jy liewers niks. Of jy maak jou mond oop en jy sê die verkeerde ding. En jy roer die pot aan 'n kant toe. Maar jou woorde dra krag. Jou woorde het die impak om 'n kind op te rig, op te lei. Ek wil vandag sê, nee, ek is maar ook hier so 'n produk, so vol van 'n paar mense in my lewe wat gebid het. En dit is nie was vir my ouma, dit was vir my ma, dit was vir 'n paar vroue in my lewe wat oor my kom bid het, 'n hand op my gelê het nie. Ek wil vandag vir jou sê, liewe vrou, liewe ma, jou woorde dra krag. Die Here sal vir jou deurkom. Ek onthou ook so terloops wanneer ek praat van my ma. Ek onthou, dit was net 'n tyd terug gewees, is sy op die plaas en sy sit sonder werk vir jaar lank. Voel jy miskien ook so, daar's 'n droogte in jou lewe, daar's 'n oomblik in jou lewe, dit voel vir jou as 'n leemte, vir jaar lank, maar sy bid, sy bly by die Here, sy hou aan die woord vas, sy begin spreek, sy sê, maar die Here gaan vir my deurkom, die Here gaan vir my deurkom, dit was nie 'n jaar gewees, dit was 'n jaar gewees, toe vat die Here af van die plaas na prinsipaal toe. Moenie vir my sê die Here kan nie iets vir jou doen nie, die Here wil dit doen, hou vas aan hom, vertrou op hom, dit is waar geloof is. Dames, ek is nog nie klaar met jou nie. Ek wil oorgaan na Rut toe. Hoor gou die storie van Rut. Rut is nogals my interessant. Dit sê hierso in Rut 1. Terloops, dames, ek challenge jou. Ek weet nie wanneer laas jou man of iemand jou gechallenge nie. Ek challenge jou vandag in hierdie week wat voor lê. Gaan lees Rut. Dis net 4 hoofstukke. Dit gaan maklik wees. Maar Rut sê, want Naomi gaan in Rut 1, en Naomi is nou die ma, en sy sê, hoor hierso, my seuns het gesterf, my man het gesterf, en Orpa en Rut is nou hierso, en ek sê nou vir julle, dis beter dat julle maar gaan na die plek waar julle vandaan kom. Gaan terug na julle land toe. En Orpa ween en Rut ween, maar Orpa gaan toe nou terug na haar land toe, en sy gaan dien haar vreemde gode, maar hier kom Rut, en sy staan in haar spoor. Hierdie vrou, hoor gou, hoekom staan ek stil by hierdie vrou, en hoekom staan ek stil by jou as vrou van die huis vandag? Want Rut gaan en sy sê, moenie by my aandring, Rut 1 vers 16, dat ek u moet verlaat, om agter die aan te draai nie, om agter die om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan.
Waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk en u God is my God. Sy vat en sy staan in daai woorde. Sy sê vandag en vorentoe, gaan dit my roep wees. Gaan dit wees waar ek lewe. Julle weet wie ontmoet het? Boas. Hulle het 'n oulike seentjie gehad. Obed. Obed, die oupa van Jesse. Jesse, die pa van Dawid. Dawid, die lyn van Jesus. Rutte, staan jou grond. Wanneer hierdie gedeelte sê, ek en my huis, ons sal die Here dien, mag dit jou woorde ook wees. Ek hou van dit praat nie net van 'n man wat dit kan sê nie, dit praat van almal wat dit kan sê. So dames, ek wil vandag vir jou sê, mamas, vroue, jy kan sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Jou God is my God. Ek sal hier vertoef. Daar's soveel meer in jou opgesluit. Ek staan stil by Maria. Maria het 'n oulike ding gehad wat 'n ma baie keer doen. Jesus gaan en hy vind homself daarso in Kana in Galilea en by 'n troue sien hulle maar die wyn is op. Terloops, dis nie die Kaap gewees nie. Die wyn is nie op in die Kaap nie. Maar hierdie was redelik boontoe gewees. Dis nie baie goeie wyn meer nie en daarso gaan nie al die slegte wyn ook. Hulle het nog wyn nodig. En Maria tik hom so, jy weet 'n goeie ma. Ek weet jy kan. En hy sê, jy weet, ma, my tyd het nog nie gekom nie. En hier gaan sy, jy weet, 'n ma het daai vermoë om die bal aan die rol te sit. En toe gaan Johannes 2 vers 5 en sy sê, dit wat hy sê, doen dit. Dit wat hy sê, dit wat Jesus nou gaan sê, doen dit. Dankie ma. Maak die kanne vol water. En daar begin die eerste wonderwerk. Ek wil nie sê Maria het hom aangehits nie, maar moeders, ek wil vandag vir jou sê, jy kan vir jou seun die regte ding doen. Deur om te spreek in hulle lewe. Die mag van lewe en dood is in die tong. Daar's krag in jou woorde. Mag ons seën spreek, mag ons opbou, mag my woorde mense stig, veral my kinders, want ek en my huis, ons gaan die Here dien. Hoe dien ek? Deur om te weet wat my goddelike vroulike roeping is en om dit uit te leef met gesag. Die Here kies nie geslag nie, hy kies gesag. En hy sê ek sit dit in jou. Die Here kies nie ouderdom nie, hy kies autoriteit en hy sit dit in jou. So jonk, oud, almal, terloops hierdie boodskap is vir almal. Nou gaan ons oor na die manne toe. Manne, waar is jy? Ek kan ook sien daar's 'n paar wonder. Manne, hoor hoe mooi is hierdie voorbeeld van Job. Job 1 vers 5 sê, en elke keer as die dae van die maaltye om was, Job 1 vers 5, het Job gestuur en hulle geheilig. Dan maak Job die môre vroeg klaar en bring brandoffers vir elkeen van hulle van sy huisgesin. Want Job het gedink, miskien het my kinders gesondig en God in hulle harte geseën. So het Job altyd gedoen. Hy het vir sy kinders brandoffers gevat, sodat hulle vergewe kon word. Hy sê, miskien dien hulle Here met 'n lippe, maar hulle hart is eintlik ver. Ergens in hulle hart het gesê, prys die Here, maar hulle lewe lyk anders. Hulle demonstreer iets anders. Daar's teenstryd. Maar dan kom hy en hy sê, ongeag hierdie goed, ek gaan die Here dien. Nou, ons hoef nie brandoffers te gaan gee nie, ons hoef nie vrydag te gaan braai nie, dis nie wat ek sê nie, maar dit kom daarop neer dat die roep van die man is hoog en ons dra ons gesin en ons familie. Proverbs 20 verse 7 says, the righteous man, waar is die righteous man? Waar is die ander? Amen, ek wil ook 'n righteous man wees. Die regop man en die opregte man. The righteous man who walks in integrity and lives life in accord with his godly beliefs. How blessed, happy and spiritually secure are his children after him who have his example to follow. Spreuke 20 vers 7. Terloops, as ek Engels lees, moet jy weet dis die Amplified. Dis my mooi. The righteous man, hierdie godsmanne, hulle loop 'n reguit pad saam met die Here. Hulle dans en spring nie net nie, want hulle land hierso is partykeer 'n nou pad en 'n kronkelpad, maar is met die Here.
Wat sê daai ou op 'n tyd? Hy sê jy kan spring so hoog soos jy wil, maar as jy land op 'n reguit pad saam met die Here. Manne, ons hoort 'n reguit pad te stap saam met die Here, sodat ons kinders geseënd kan wees. Dis wat die woord van die Here sê, when the righteous man walks in integrity and follow his godly beliefs, volg die Here se plan vir sy lewe, how blessed, happy, spiritually secure are his children after him when they have his example to follow. 1 Timoteus 5. Manne, ek kan bietjie met jou praat hoor. Ek wens iemand kan my party bietjie so net ruk. Maar hoor dit sê 1 Timoteus 5 vers 8. Maar iemand wat vir sy eie mense, veral sy huisgenote, nie sorg nie, het die geloof verloon en is slegter as 'n ongelowige. Manne, jy moenie my hof toe vat nie, vat die woord hof toe. Dit is 'n grap. Jy hoor die premie op die man. Jy hoor die status waarvoor die Here ons roep. Hulle noem dit altyd in Engels die priester, die protector en al daai mooi dinge, maar uiteindelik waarop dit neerkom is, volg wat die Here vir jou sê in jou binneste doen. En daar sê hy, manne, staan jou grond. 1 Korintiërs 16 vers 13, waak, staan in die geloof. Hoor hierdie woorde, wees manlik. Wees sterk. Dit klink vir my so 'n opdrag. Mag dit nie William wees wat môre met jou praat nie, mag jy hoor, dis die woord van die Here wat met jou praat. Wees manlik, wees sterk, staan in die geloof. Laat alles by julle in liefde geskied. As ek en jy die man van die huis wil wees, as ons wil sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Julle kan dien wie julle wil dien, dan moet ek en jy kan in die bres tree. Ons moet manne kan wees van inbors. Ons manne kan wees wat integriteit het, wat kan staan op ons woord. Ons moet manne wees wat mense kan sê, hoorie, ek wil hierdie ou volg. Kom ek lees jou iets mooi. Ek ken dit ou wie se skrywer nie, ek dink ek sê Langehoven. Gee my 'n man wat sê wat waar is as die duiwel daar is. Wat doen wat reg is as die regter weg is. Wat trou by sy gewete bly as hy straf in plaas van beloning kry. Manne, die Here plaas 'n stuk verantwoordelikheid op ons. En een van my leiers het op 'n tyd my gesê, William, ons sit met 'n dilemma, ons sit met 'n probleem. Ons het 'n onverantwoordelike sin vir verantwoordelikheid. En ek sê nie is almal nie. Ek sê jou goddelike plig, die rol wat jy het. Baie keer wat gebeur is, ons kinders luister veral baie keer na mamma se woorde, sy het 'n mooi manier om in te trek met haar woorde ook, met haar ontferming, haar omgee. Maar baie keer by die manne, dan leer jou kind, jou dogter, jou seun, leer by jou voorbeeld. Hulle sien hoe jy dinge doen, hoe jy met die mense werk, hoe jy jouself opruk. Baie mense sit vandag met hier meer probleme, maar jy kry dit van jou pa af. Jy het gesien hoe jou pa die mense wil timmer en rondruk. Nou wil jy dit ook doen. Maar ons het krag en 'n keuse, en ek en jy kry die voorreg om iets te doen. To put these words in action. Actions speak louder than words. Dat my aksies sal wys, ek en my huis sal die Here dien. Dat jou kind nie sal hoor met jou lippe nie, maar dat hulle sal sien, jy's 'n man op jou knieë. Dat jou kind sal sien, hoor jy so saam bid. Terloops, die heel eerste keer toe ek in Middelburg aankom, sit ek aan tafel, hulle toebroodjies gemaak. En dis 'n 13-jarige seun en sy pa sê, ag, sal jy vir ons bid? En ons hou hande vas. Daai kind trek weg. Hy's 13. Hy sê, Here, baie dankie dat William veilig hierso is, dat hy veilig gevlieg het op die vlug. Dankie dat ons nou tyd hier saam kan gaan. Ek dink myself, bid net vir die kos, maar hierdie kind het 'n verhouding met die Here. En dit het nie begin van sigself nie. Dit het begin as gevolg van sy pa, en ek ken sy pa so bietjie. En ek is dankbaar vir daardie voorbeeld. Ek hoop om dit ook so vir Oliver te kan wys. Hoor gemooi is hierdie voorbeeld. Josef, manne, ek wil graag by jou stil staan. Ek is nog besig om te praat. Josef, dis Jesus se aardse pa. Hy het 'n mooi voorbeeld gestel. Eerstens, deurdat die oomblik toe hy uitvind dat Maria is swanger. Julle ken die storie. Maria is swanger en hy sê, hoorie, so miskien moet ons in die privaat maar opbreek dat ons nou nie mekaar in die verleentheid sit nie, want ons het nog nie die bed betree nie. Ons het nog nie daar uitgekom nie. So miskien moet ons net in die privaat van mekaar skei. Hy wil dit reg doen, maar uiteindelik toe kom die Here en die Here praat met hom ook. Ek het Josef net so Desember maand hierso gespeel. En hy in die storie sê Josef dan nou, en toe die Here self aan my verskyn, toe gee ek ag, toe luister ek.
Josef het agting gegee en daar so gaan van oop. Mense kom agter dit 'n mooi hart. Weet jy wat is my mooi van Josef? Hy het 'n ambag, hy werk met hout. Hy weet om met die hout te werk, hy's 'n skrynwerker. Maar weet jy wat's my mooi? Hy leer dit vir Jesus. Jesus is ook 'n skrynwerker. Tot en met 30 toe het Jesus houtwerk gedoen. Kan ek iets plaas op dit? Hy het geweet wanneer om vir Jesus te stuur het, toe Jesus uitgaan na die woestyn toe en is besig om daar te bedien, sy bediening begin, het die pa geweet wanneer om te laat gaan. Dit is partykeer moeilik. Ek dink baie keer ek sal ook nog graag in die ouer huis wil wees, maar partykeer is daar 'n laat gaan, nie partykeer nie. Daar is 'n laat gaan proses en daar is 'n laat gaan tyd. Dis amper asof Josef hom voorberei het. Kan ek by jou stil staan vir 'n oomblik? Josef, kyk ek hou ook van houtwerk. Ag, moenie nie vir my vra vir 'n taak nie asseblief. Maar if you've got the vision, you've got the job. Maar Josef doen houtwerk. Hy weet hoe om weggooi hout wat mense gebruik het om gebou mee te bou, en dan vat hulle daai planke en gooi daai planke neer. Hy weet hoe om weggooi hout te vat, dit te skuur en skaaf en tafels en stoele en 'n klomp goed daarvan te maak. Hy weet om weggooi stukke mooi te maak. Hy weet om gebroke goeders weer in te trek en betekenis te gee. Kan ek vir vandag iets sê? Is dit nie wat Jesus doen met ons nie? Hy vat 'n gebroke mens en hy gee ons roeping weer vir ons terug. Hy gee 'n bediening in ons harte. Hy skuur en skaaf so bietjie, jy weet. Hy moet. He's doing the pruning. Hy moet partykeer snoeiwerk doen, maar hy vat my en jou wat partykeer gevoel ek is daar weg en weet nie waar nie, maar sy genade vind my. My sonde was groot, maar sy genade was groter en hy vat my van waar ek was en hy gee my 'n betekenis. Ek het 'n doel in hierdie lewe. Jy sien dit begin by Josef. Dis wel deel van Jesus se roeping gewees om mense in te trek, maar daar was 'n aardse vader gewees wat vir hom 'n voorbeeld was. Was daar nie? As ons kyk na Josef, hoe hy dit goed ingetrek het. Paas, ek wil vandag by jou stil staan. Wat leer ek en jy ons kinders? Tot vandag toe nog. Hulle kan uit die huis uit wees. Dis nie 'n probleem nie. Vandag as ek daarso bel na ou plaas toe. Daai man op die plaas, ek sê vir hom, Dad, XYZ. Dan bel hy nog steeds. Help my. William, ek sal die hout nou so vat en ek sal die hout nou so skaaf. Want ek met daai persoon sou werk, so ek het so gedoen het. Julle hoor wat ek sê vandag. Ek sal nie die persoon weggooi nie. Miskien is daar iemand in jou familie en jy dink die genade van die Here is genoeg vir jou, maar vir daai swart skaap, hy moet maar swart bly. Nee, die genade vind my en jou waar ons is, soos ons is, maar hy trek ons in, maak ons skoon, maak ons meer, gee vir ons betekenis, gee vir ons 'n roeping. Kan ek 'n amen kry? Ons kyk op na Jesus se voorbeeld. Wanneer ek troues doen, dan plaas ek hierdie baie op die man. Dan sê ek die vrou is onderdanig wanneer die man onderdanig is in die Here. Wanneer die man inspireer, dan sal die vrou hom admireer. Daar's 'n mooi werking in dit. En eintlik die grootste roeping is op die man. Want die man word geroep om Jesus te wees. Ag, dankie. Ek sommer is 'n waskorrel goed en sing. William kan alles doen. Hy is die alfa. Manne, ons het 'n roeping om te vervul. Die vrou het 'n inherente begeerte om geliefd te wees. Die man het 'n inherente begeerte. Sy heel eerste begeerte is om gerespekteer te word. Het jy respek vir my? Nou wat gebeur as die man nie gerespekteer word nie en die vrou nie geliefd voel nie? Dan sit ons met Tom en Jerry. Dan sit ons met hond en kat. Wat nou? Ons nou hierdie siklus, hierdie verkeerde ding. Ek en my huis sal die Here dien. Mamma, pappa, julle moet nie eens mekaar help hierso. Manne, dit begin by ons, weet jy hoekom? Agape beteken selfopofferende liefde. Ek gee myself op vir jou. En daarom sê die woord van die Here vir ons in Efesiërs 5:25, manne, julle moet julle vroue lief hê soos Christus die kerk lief het, die bruid lief het en homself vir haar opgegee het. It starts with you. Nommer 2, manne, it starts with you. Jy draai die gesin op jou hande. Dit begin by jou om haar hele ding te draai. Terloops, ek sê altyd vir mense wanneer dit vir my kom by die huwelik. Opgesom in een sin, how can we best outserve each other? Hoe kan ons mekaar beter dien? Is dit nie so nie? Jesus kom, hy verlaat sy troon, hy verlaat sy heerlikheid, hy verlaat die Vader om af te kom aarde toe om 'n diensknegt te word. Manne, as ek en jy 'n voorbeeld het ons 'n voorbeeld in Jesus. Sy woorde dra waarde. Sy werke sê wat sy woorde sê. He's practicing what he's preaching. Hy hanteer mense.
op 'n manier wat hulle wen. Wat almal probeer wen. As ek en jy 'n man na God se hart is, hoort ons ook so te wees. Ek is nie ver van klaar nie. Prys die Here. Beweeg oor my derde punt toe. Dit gaan oor kinders, jong mense. Waar is die kinders? Waar is die jong mense? Ek is ook 'n jong mens. Daar is hy. Ek praat met jou. Ek sien 'n jong seun van Dawid. Dawid is so 17 gewees toe die Here besig is met hom en hy het die skape opgepas. Ons weet hy is die herder. Is daai nie 'n mooi beginsel nie? Ons het meer herders nodig in ons tyd. Ons het meer mense nodig om te weet hoe met skape te werk, te weet hoe met ander mense te werk. Dawid is na aan God se hart. Hy het fouteer en dan sê die mooi woorde, Lord, restore unto me the joy of your salvation. Kom sit weer 'n vreugde, kom sit weer 'n blydskap in my binneste. Ek wil nie gedefinieer word op my foute nie. I'm coming back to your heart. Jong mense, ek was ook al gewees. Toe ek 14, 15, 16 was. Jy gaan half en half deur 'n identiteitskrisis. Jy voel opstandig. Is dit net ek of was dit ons ook gewees? Ek voel ek wil goed rook wat ek nog nooit gerook het nie. Ek voel ek wil goed drink wat ek nog nooit gedrink het nie. Ek spot. Ek het in 'n baie streng huis groot geword. Maar ek voel ek wil goeders toets. Ek voel ek wil goeders doen. Ek voel ek wil die skape oppas, maar ek wil 'n koning word en ek voel ek wil hierdie Saul, ek wil hom eintlik doodmaak, maar met die genade van die Here en omdat Dawid na aan die Here was, het die Here vir hom dit so laat uitspeel, hy sou koning wees en sy stories geskryf en loof die Here vir 'n klomp psalms wat ons ook het. Maar hy is na aan God se hart. Josef is ook 17. Hoor Josef se storie. Ek wil net sê, iemand het hier in die gemeente vir my gesê, dat hulle na die kersproduksie kom kyk. En toe sien hulle vir Fredia, toe sê hulle, Mama, Maria. En toe hulle vir my sê, toe sê, Mama, Jofus. Nou sukkel ek om Josef te sê. Maar 'n Josef, hy's 17 en hy deel sy droom met sy broers en hy deel sy droom met sy familie. Ons ken die storie al te goed, maar die jong mens, hy wil vandag by jou stil staan. Loop in jou roeping. Die Here het vir hom 'n visie gegee, 'n droom gegee. Dis wat jy gaan doen. En dit het verwesenlik. Ek wil iets by dit sê. Is jy bereid om selfs ten spyte van daai visie, daai ding wat ek werk, is jy bereid om partykeer deur die moeilike tye te gaan? Deur die tye te gaan waar jy onregverdiglik in die tronk gesit word. Deur tye te gaan waar dit voel die naaste jou miskien kan bedrieg. Jy kan weggooi. So, jong mense, ek praat vandag met jou. Vandag hier in jou binneste plaas. Josef loop in sy roeping. Die Here praat met hom en hy praat met die Here en daar is konstante verhouding. Terloops, as ek dit nie mis het nie, is daar gedeelte in Genesis, ek dink is 38, 39 daarom, wat sê, maar die Here was met Josef, maar die Here was met Josef, en die Here was met Josef, en hy is in die put, maar die Here was met Josef, en hy is in tronk, maar die Here was met Josef. Vandag gaan alle jong mense sê, maar die Here is met my. En in jou huis moet jy dit kan verklaar. As die jong mense van ons dag ook dit kan verklaar in hulle lewe om te sê, ek in my huis, ek en my ma, ek en my pa, ek en my broer, ek en my sussie, ek en my mense, ons gaan die Here dien. Kinders, jy te stem. Jong mense, ons te stem. Timoteus ook jonk, ek beweer hy was in sy 20's gewees. Hoor hoe mooi is hierdie, hy leer en hy lei. Hy leer dit en hy leef dit. Hy hoor wat Paulus vir hom sê. Hy sê, Timoteus, ek het jou nie 'n gees gegee van vreesagtigheid nie. Ouens wat jonk is, ek wil net ouderdom gee nie, maar die Here het jou nie 'n gees gegee om te twyfel, om te wonder, om onseker te wees nie. Partyke kom maar goeters. Maar wanneer dit kom by wat hy in jou binneste plaas, mag jy gaan vir dit. Gaan groot, gaan vir goud, want die Here het so gesê. Timoteus vind homself, hy leer by Paulus, en dan leef hy dit, hy lei, en hy vat voor, hy vat vas. Ek het jou nie 'n gees gegee van vreesagtigheid nie, maar van krag, van liefde, van selfbeheersing. Mag jy 'n voorbeeld wees. Hulle sê, verag hom nie vir sy jonkheid nie, maar mag jy 'n voorbeeld wees. In woord en wandel en in waarheid, in liefde. Mag dit wat ek demonstreer, my geloof, mag dit ander mense aanraak. Ek raak ook partykeer floukole, weet julle dit? Ek weet ek lyk nou soos 'n pastoor wat in die gang is, en ek weet ek's in die woord van die Here, maar partykeer het ek ook 'n afdag. Nie 'n rusdag nie, 'n afdag wat ek bietjie afvoel. You have to have the off days to have the good days, to have the better days.
En dan partykeer kyk na die jong ouens en sien ek, hulle is vuur en vlam. Hulle is aan die brand vir die Here. Dan dink ek myself, Here, mag ek nie daai verloor nie. Terwyl ek hier so sit en ek voel bietjie tam en pê, mag ek steeds brand vir die Here. Ek dink vir 'n oomblik aan Sadrag, Mesach, Abednego, jong ouens, en dit sluit so mooi aan by hierdie teksgedeelte, want dit gaan oor 2 gode en jy moet kies. Daar so sê Josef hulle, julle kan kies wat se gode julle wil dien, hierdie huishoudelike gode, julle sit julle trots, julle sit julle vertroue in al hierdie goeders. Maar vandag wil ek vir jou sê, ek sit nie my vertroue in dit nie, ek sit my vertroue in die Here wat ons gebring het tot hier toe, wat vir ons die beloofde land gegee het, wat ons sal dra vorentoe. Sal ek kom hier by Sadrag, Mesach, Abednego. Hulle staan daar so, julle ken die storie al te goed, maar jong mense, vandag wil ek by jou pleit, vandag wil ek by jou stil staan, vir jou sê, hier is ons 3 pelle, 3 vriende, 3 broers, 3 ouens met mekaar gestaan het, en hulle is daar, so hulle kry die keuse, hulle kry die voorreg eintlik, om te sê, gaan ons hierdie vreemde gode dien, en terloops, hulle speel musiek, en dan gaan 'n lekker gong wees, of 'n ding wees, dan gaan 'n slag wees, en dis wat dan almal nou gaan buig. En hulle sê, ons sal dit nie doen nie. Gooi ons maar in die vuur, maar ons gaan dit nie doen nie. Ons dien ons God, en ons God sal ons red. Selfs al red ons nie, ons gaan nie buig voor hierdie God nie. Ons gaan die Here dien, en hulle doen dit. En wees my mooi gewees, die vuur buite hulle, het nie 'n impak gehad teenoor die vuur binne hulle nie. Dis hoekom toe hulle uit die vuur uitkom, het die res van die mense gesien, die vuur buite was niks gewees nie, die vuur binne hulle brand is die Here. Mag jy nooit jou ywer verloor nie, mag jy nooit jou gees verloor nie, mag jy nooit daai boema in jou binneste verloor vir die Here en sy koninkryk nie. Ek dink die jong mense moet hierdie titel begin aankleef. We are the next generation leaders. Ons is die volgende generasie leiers. En as ons nie gaan lei nie, en as ons nie gaan hande vat en jy weet hands on wees nie, weet jy nie wat ons gaan maak nie. Dan gaan ons oorgee aan roekelose besluite, soos daai oomie gesê het op 'n tyd. Hy sê dinge wat eens verkeerd was is nou reg, en dinge wat reg was is nou verkeerd. Die dinge draai om, maar ons het nuwe jong leiers nodig om in die bres te tree, om in die gaping te staan te sê, we are gonna be the voice of the Holy Spirit. Ons gaan by die Here hoor en ons gaan dit spreek. Ek eindig af, die band kan vir my opkom. Joel sê vir ons die volgende, of Handelinge 2 vers 28, of Joel 2 vers 28, en Handelinge 2 vers 17. En u ken al te goed. Maar ek het vandag bietjie stil gestaan by die dames, by die vroue. Ek het vandag bietjie stil gestaan by die manne, en by die jong mense. Ek het vandag eintlik stil gestaan by die huis. En die woord van die Here sê, en in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. Julle seuns en julle dogters sal profeteer. Daar's dit, dankie. En julle jongelinge sal gesigte sien. Julle ou mense, waar is die ou mense? Daar's dit. Julle sal drome droom. En dit uitlê vir mense. Ons elkeen het 'n deel in die huis van die Here. Ons elkeen het 'n deel in ons huishoudelike gesin, ons elkeen het 'n deel. En die gees van die Here word uitgestort op wat se vlees? Op 50%, 99%, net alle vlees, op elkeen van ons, jonk en oud. As ons die bose wil oorwin, verstaan jou roeping, verstaan dit wat God oor jou gespreek het, verstaan Handelinge 2, ek sal my gees uitgiet en uitstort, en ons sal beginne dien wees. Jy hoor wat die woord van die Here sê, dien, serve. Hy sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Daar's 'n aksie, daar's 'n roep. En as jy is vanmôre, wil ek jou graag uitnooi. Wie van julle vanmôre, want ek is op einde van my boodskap, wie van julle vanmôre sê, Here, ek het 'n fresh outpouring of the Holy Spirit nodig. Ek het weer aanraking van die Heilige Gees nodig. As dit jy vanmôre wil jy saam met my staan. Ek het nodig om soos 'n Josua vasberand te kan wees en sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek sal 'n voorbeeld wees vir my kinders. Ek sal 'n voorbeeld wees vir my mense. Ek sal 'n voorbeeld wees vir my ma en my pa. Ja, julle jong ouetjies, ons kan ook staan. As dit ons is, kom ons staan saam en ons sê, Here, kom werk in my hart. Wil jy miskien vir 'n oomblik jou oë sluit? En net hierdie woorde saam sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Julle kan dien, wie julle wil dien. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien.
Wanneer daar sê daai gedeelte van, julle kan julle gode dien, dan praat van Elohim. Elohim beteken the one has great power. Maar hierdie gedeelte praat nie van, ek sal die Here dien. Daai Here is Yahweh. Daar is net een Yahweh. Daar is net een soos ons God. Julle kan die ander gode dien wie julle wil dien, maar ek en my huis, ons gaan Yahweh dien. Here, vandag kom bid ek dit so vir elkeen. Here, mag U vir elkeen onderneem in hulle omstandighede waar ook hulle self bevind. Here, kom bid ek U ryke seën af oor elkeen. Mag ons meer vroue wees wat opstaan, wat ons roeping verstaan. Ons word geroep om te produseer en selfs in ons woorde, ons die vermoë om die klimaat in die huis te stel. Vandag kom bid ek, Here, dat vroue meer sal bid en intree in gebed en sal sien dat dit kom tot wording, om te sien dat dit kom tot werklikheid. Here, dankie dat ek kom bid oor elke vrou. Mag hulle lippe geseën wees, dat dit wat hulle spreek werklik waar sal word. En hulle sal sien, hulle sal begin lag, hulle sal begin uitbars van jubel en juig, want hulle weet die Here bewerk vir hulle groot dinge. Here, dankie vir die manne by wie ek ook vandag kan stil staan, dat ons die voorbeeld is, dat ons die voorloper is, dat ons voor in die koor is, dat ons geroep word om Christus te wees vir die huisgesin. Here, mag ons daardie roeping volstaan. Here, mag ons nie rondkyk nie, mag ons onwankelbaar wees, want ons fondasie is 'n rots, ons fondasie is Christus, ons fondasie is U woord. Here, vandag kom bid ek die ryke seën af oor elke man. Here, mag vestings gebreek word. It's the anointing of the Lord that breaks the yoke. Here, mag elke man hulle gewig trek. Mag ons voorloop. Mag ons vir ons gesinne voorsien. Mag ons die een wees wat beskerm. Here, dankie dat U in elke man se hart werk. Gee vir ons wysheid, gee vir ons insig. En selfs, Here, ek dink in hierdie oomblik, as daar 'n man 1 of 2 of 3 is wat vandag sê, ek sukkel nog met my gedagtes. Here, kom ek in hierdie oomblik en ek kom bind daardie werk in die naam van Jesus Christus en ek kom plaas, Here, U genesing in elke gedagtegang. Daar's 'n man hier so wat môre sit, miskien 1 of 2, wat sê daar's 'n donker plek in my gedagtes en ek weet nie hoe om dit weg te kry nie. Maar vandag wil ek vir jou sê, ek kom maak in die gees die gordyn oop dat die lig kan inkom. Jy hoef nie 'n slagoffer te wees vir daardie gedagtes nie. Die Here sê, bring na my toe almal wat vermoeid en belas is. Bring alles na my toe, ek sal vir jou rus gee. Dankie, Here. We can put on a garment of praise for the spirit of heaviness. Man, ek kom bid dit oor jou. Jy hoef nie gebind te wees nie. With Jesus Christ, I can be free and I can dance upon my chains. Here, ek kom staan stil by elke jong mens vandag, by elkeen se hart en ek kom bid U seën af oor hulle ook. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, Here, mag hulle woorde spreek, mag hulle harte klop, mag hulle gedagtes almal in lyn wees met U roeping vir hulle lewe, dat ons die volgende generasie kan vorentoe lei, dat ons kan sê, maar ek en my huis, ek sal my man staan, ek sal my vrou staan, ek sal in my roeping staan, ek sal die leier wees wat voorvat, selfs in my klaskamer, selfs my vriende, wanneer die wêreld kom en sê Nebukadneser en al hierdie mense sê wat hulle wil sê, dan gaan ek so Sadrag, Mesach, Abednego voorloop en ek gaan sê, maar my God is met my. Dankie, Here, ek kom bid 'n man en 'n vrou na God se hart oor ons jong mense. Ek kom bid dat ons in ons roeping sal loop. Ek kom bid dat U sal kommunikeer, dat ons net U woord sal volg. Johannes 2 vers 5, dit wat die Here sê, doen dit. Jong mense, dit wat die Here sê, doen dit. Wees getrou aan sy stem, die res sal uitspeel soos dit doen, soos sy plan is. Here, U woord sê, ek sal die laaste dae, dis hierdie dag, sal ek my gees uitgiet oor alle vlees. En Here, dankie dat ons elkeen het 'n roeping om te vervul. Ons sal gesigte sien, ons sal profeteer, ons sal drome droom. Dankie, Here, dat U dit sal doen soos U wil. Heilige Gees, mag ons nie 'n prop op U sit nie. Mag ons oop wees, ontvanklik wees vir hoe U met ons wil praat en met ons wil deel. Mag ons 'n liggaam wees wat in die gang is. Die liggaam wat nie aktief is nie, is 'n lijk. En die kerk word nie geroep om 'n lijk te wees nie. Die kerk word geroep om aktief te wees. Daarom sê ons tema go and make disciples. Maak 'n verskil. Jy het 'n roeping, vrou, jy het 'n roeping, man, jy het 'n roeping, jong mens. Ek en my huis, ons sal die bose oorwin, want ons dien die Here. Kan ons amen? Amen, amen. Ek loof die Here. Ek wil sommer so in 'n oomblik, u kan die sitplek neem net vir 'n oomblik. Ek wil vir Andries en tannie Emmy ook so vir Dries vorentoe nooi. Ons moet graag 'n shout-out doen vir die woordskool. Dries, jy's te haastig. Ons geniet dit om ons bedieninge te eer. Die Here werk so mooi in soveel bedieninge. Ons het al die manne gedank, ons het al die vroue gedank, ons het al 'n paar bedieninge
gedank net vir hulle werk en vir dit wat hulle insit en ons wil vandag net vir 'n oomblik stil staan. Oom Andries, Tannie Emmy en oom Dries wat vir ons vasvat met die woordskool, wat belê in gees in elkeen se geestelike lewe. Op Maandag 6:30, 6:15 kom hulle bymekaar waar hulle deur Bruce Wilkinson se boek werk. Uitstekend, lewens het verander. Terloops, ek wil net sê daar's 'n rooi boekie wat ons deurgewerk het oor vergifnis, 70x7, wat ek ook bygewoon het, wat vir mense bevryding gebring het, wat hulle nog vas aan onvergifnis. Daar's soveel waardevolle materiaal wat hulle deurwerk en ons wil vandag julle eer en die Here dank vir wat julle doen. Kan ons hulle 'n hande klap gee? Ons waardeer julle uit ons harte uit. Ons waardeer julle, baie dankie. Gemeente, dan wil ek afsit met 'n laaste ding. 2 goed. Ons het vanaand ons revive diens om 6:00. As daar jong mense is, nooi hulle. As jy weet van iemand, nooi hulle. Ons hou daarvan om in die teenwoordigheid van die Here te wees en ook te sien hoe die Here in jong mense werk. Ek sê, ons is net mense wat iets wil preek nie, maar ook die aksie wil insit en mense wil intrek en innooi. So jy is ook so welkom om mense te nooi na ons aanddiens revive om 6:00. En dan net 'n laaste ding, ons besoekers. As julle net vir my sal verdaag, ek dink dit is, ek het nou vergeet waar dit is, maar daar is 'n plekkie daar buite. Dink ons gaan 'n voet, daar's ons Christole. As jy dit vir Christole sal ontmoet. Baie dankie dat jy so was. Mag die Here jou seën en jou dra in hierdie week wat voor lê en mag die Here vir jou iets gee om te doen.